Hi, welkom vir julle almal wat aanlyn is. Baie welkom vir julle. Wat 'n voorreg dat ons op hierdie manier maakie saak waar jy in die wêreld is nie, dat ons so saam kan kom al is ons hier in Bloemfontein en julle in die res van die wêreld. Wil julle wat hier is nie vir almal aanlyn ons aanlyn familie net welkom sê. Kom slaap vir hulle lekker hande en sê net welkom ook vir hulle. Wat 'n voorreg. Kom ek bid vir ons. Ons is in ons reeks wat wat se naam is Denkrigtings. So kom ek bid vir ons en dan gaan ons aan. Jere U is goed, U is getrou en wat 'n voorreg dat ons kan nader tot U. Dankie dat U dit moontlik gemaak het dat ons kan nader, dat ons in die naam van Jesus kan vergader. En dankie dat U 'n God is wat hoor, dat U 'n God is wat sien, dat U 'n God is wat luister, dat U 'n God is wat praat. Dat U 'n God is wat in ons lewe betrokke wil wees en in ons lewe dinge wil doen en in ons lewe dinge wil verander. Niere Jesus, dankie dat U dit moontlik gemaak het dat ons die lewe in oorvloed kan leef reeds nou. En dan kom vra, Here, soos wat ons bymekaar is, mag U U woord oopbreek, mag U beginsels oopbreek, mag die lig kom skyn, die waarheid, sodat ons dinge sal verander wat nodig is om te verander en dat ons sal weet van dinge wat ons moet verander. Seën ons Here in die naam van Jesus. Amen. So ons is in ons reeks denkrigtings en die, en die rede vir die naam is dat jou denke bepaal die rigting van jou lewe. Jou denke bepaal in watter rigting jou lewe gaan gaan en waar jy jouself dalk nou bevind is juis as gevolg van sekere denkpatrone wat jy dalk gedink het in die afgelope tyd. En ons het laasweek begin en laasweek het ek gepraat oor 'n klomp konsepte en as jy enigstens laasweek gemis het, wil ek jou regtig aanraai gaan op ons webwerf gaan kyk weer na die preek gaan luister weer die preek want dis alof die basis vir hierdie hele reeks en ons gaan net eintlik verder bou op dit en en wat ek gesê het is dat elke keer wanneer jy 'n gedagte het is daar een of ander chemiese verandering wat in jou brein gebeur en elke gedagte vorm sekere patrone en God wil jou gedagtes kom vernuwe al is jy reeds by die Here is jou gedagtes dalk nog nie vernuwe nie en want jou gedagtes het 'n invloed waartoe jy gaan, het 'n invloed op wie jy is en wat jy doen en dit is nodig dat jy sal toelaat dat God ook jou gedagtes vernuwe en verander sodat jou lewe meer in lyn kan kom met sy wil. As in 'n sekere sin ons tema vir hierdie reeks is Spreuke 4:23, die boodskapvertaling sê: "Wees versigtig wat jy dink." Jou denke kan jou lewe ingrypend beïnvloed jou denke beïnvloed jou lewe. Jou denke het alreeds jou lewe beïnvloed tot nou. Hoe jy gedink het oor sekere dinge, hoe jy gedink het oor jouself, hoe jy gedink het oor God, hoe jy dink oor die lewe, hoe jy dink oor verhoudings, het 'n invloed waar jy jouself bevind. Die Good News Translation sê: "Be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts." Jou gedagtes vorm jou lewe. Dis waar jy jouself bevind en dis waaroor hierdie hele reeks gaan en in hierdie reeks is daar seker elke week het ek sê gaan ek 'n memoriseer vers vir jou gee en jou werk is om hierdie vers te gaan memoriseer en laas week se vers was spreek ag nee spreek in Filippense 4 vers 8 en en die die deel van dit uit die NIV is daar akroniem plant right thoughts in die hele doel van hierdie vers en om dit te memoriseer is om jou te herinner om regte gedagtes te plant, om goeie gedagtes te plant, omdat dit jou lewe bepaal, om te dink aan alles wat rein is en mooi is en prysenswaardig en edel en waar en reg is. Dis die dinge waaraan jy moet dink. En ons deel al hierdie versies deel ons op sosiale media ook vandag sin. Nou, om in in dag vandag. Nou ons is besig, ons gaan in ons reenseisoen in en vir julle wat op plase bly of julle wat familie het op plase, jy weet dat as dit reën, dan is een van die probleme hierdie is grondpaaie en spore wat gevorm word. En en die die realiteit is is dat wanneer dit drein dan begin jy ry en en jy sak al weg en daar's 'n spoor wat gevorm word en dan kom die volgende ou en hy ry 'n spoor en baie ry weer in dieselfde spoor en op die ouene is dit 'n gemors en jy weet nie altyd waar hy moet ry nie. En solank as wat dit nat is, is dit in 'n sekere sin nog oukei. Okay. En as jy met 'n kar is wat hoog van die grond af is, is dit makliker, maar as jy 'n kar het wat bietjie laag is, dan raak dit 'n groot probleem veral as hierdie spore begin droograak. En dan vind jy jouself dat wanneer jy in daai spore is, dan ry jy in daai spore. En dit is nie altyd so maklik om uit daai spore te kom nie. In hierdie week lees ek van in Alaska omdat 'n groot deel van hulle jaar eintlik sneeu het en dan net hulle Julie wat hulle warm maand is, dan smelt hierdie sneeu. Dan is dit 'n gemors op hulle grondpaaie. Op een van die grondpaaie is daar 'n bordjie wat sê Kies jou spoor baie goed want jy gaan vir die volgende 60 myl in daai spoor ry. So maak seker jy is in die regte spoor, maak seker jy is op die regte plek. En in 'n sekere sin is dit hoe baie van ons se gedagtes is. Oor jare het jy sekeres spore uitgetrap. Het jy sekeres spore gevorm in jou denkpatroon? En nou is dit die outomatiese proses. Wanneer jy 'n seker emosie, sekere dinge beleef, dan loop jou gedagtes in daai spoor en dan loop jou lewe in 'n spesifieke rigting. En om uit hierdie spore te kom is nie altyd so maklik nie. Die jaar toe ek 30 geword het, ek sê ek wil op een of ander avontuur gaan en ek en twee vriende is transkei toe en ons het 'n hele fietsry beplan en die een dag wat ons spesifiek ry, beland ons in so 'n spoor. En hierdie spoor begin in 'n ander rigting gaan was wat ons eintlik wil ry en ons besef ons moet uit hierdie spore kom want dit raak ook alu dieper. En ek maak 'n fout en die ouens wat fietsry, jy weet jy moenie eintlik hierdie doen nie. Ek probeer uit hierdie spoor kom en toe ek my wiel sodoor draai, toe lok my wiel baie mooi in daai spoor en dis soos goed om die voorrem te trek en ek is bo oor in 'n bos en verloor 'n paar waterbottels in die hele proses. Wat is maar eek keer wat gebeur wanneer ons iets wil verander. Dis baie keer wanneer ons 'n nuwe ding wil doen. En baie keer wat ons doen is ons ons gedagtes spore lei na sekere dinge in ons lewe en ons beleef sekere dinge in ons lewe waarvan ons nie hou nie. En dan sê ons, "Oké, okay, ek gaan my lewe verander. Ek gaan ophou om hierdie ding te doen. Van die 1ste Januarie af gaan ek ophou rook. Ek wil net eers vakansie hou, maar van die 1ste Januarie af dan is dit verby en ek gaan nie weer rook nie of dan gaan ek begin gesond eet, dan gaan ek begin oefen." Of ek ek gaan nou begin om elke dag my Bybel te lees. Ek gaan nou op ek gaan nooit weer op daai webwerfsite gaan nie. Maar kan jy weet dat dit werk nie? Om net te sê dat ek gaan hierdie ding verander werk nie. Dis soos om uit hierdie spore te probeer kom en dit werk nie altyd. Dis so goed, ek sê vir jou, moenie dink aan 'n pink olifant nie. Ek sê moenie dink aan 'n pink olifant nie. Moenie dink aan moe 'n pink olifant nie. Moenie dink aan moe 'n pink olifant nie. En hoe meer ek vir jou sê, hoe meer sien jy die pink olifant, hoe meer dink jy aan die pink olifant. En die rede hoekom ons so sukkel en die rede hoekom ons baie keer in hierdie patrone in ons lewe verval aan is omdat ons van die verkeerde kant af werk. Ons probeer sekere dinge wat ons doen in ons lewe verander. Maar dis so goed, daar's 'n boom in jou tuin waarvan jy nie hou nie en sê so wel, jou is jou einde is nabei boom en jy loop uit met 'n snoeisker en jy knip een takkie af. Jy sê, so, jy gaan dit nie maak nie. En as so, jy by die venster uitkoms staan, die boom nog net so groot soos wat hy altyd daar gestaan het. Dis nie hoe jy die boom uithaal nie want wanneer jy miskien met longkanker gediagnoseer word en nou hoesie sê wel ek gaan net hoesstroop drink want dit gaan alles beter maak dis nie die eintlike probleem nie maatjie die eintlike probleem vir die foute en die dinge wat verkeerd loop in ons lewe het te doen met die spore wat gevorm is in ons gedagtes die ding is is dat jou brein vorm sekere neurologiese paadjies Die eerste keer wanneer jy daai ding gedoen het, eff was dit so half bietjie ongemaklik. Soos die eerste keer toe jy geleer het om kar te bestuur, was dit bietjie moeilik en jy moes so half breinkrag in dit sit en petrol en klats en los en reg en dit is half 'n proses om dit te leer. Maar hoe langer jy dit doen en hoe meer jy dit doen, is dit sodat jy kan lank pad ry en in jou gedagtes kan dwaal en in verskillende rigtings gaan en op 'n stadium vind jy self, hoe het ek nou hier gekom? En die rede is omdat daar breinpaadjies gevorm is, neurologiese paadjies in jou brein wat oorneem wanneer jy jou gedagtes aangaan of jy staan en tande borsel in die oggend en jy sê asof jy moet dink, oké, okay, in uit, in uit. Dit dink nie dit nie. Dit gebeur net terwyl jy dink so lank aan jou dag en wat moet gebeur. En dit is alles te doen met hierdie paadjies en spore wat gevorm word. En God het dit so ontwerp. Maar baie kere het dit in 'n negatiewe rigting gaan en dit het te doen met 'n beginsel waaroor ek met jou wil praat vandag. Dit het te doen met 'n beginsel wat God in sy woord gesit het wat jy dalk toegepas het in 'n verkeerde rigting. En hier's die ding van 'n beginsel, 'n beginsel staan vas. 'n Beginsel is nie sleg of goed nie, dit is net. En jy kan dit gebruik vir goed of sleg. Hierdie is 'n beginsel wat jy kan toepas of jy oud of jy jonk is. Hierdie is 'n beginsel wat jy kan toepas of jy in Suid-Afrika bly en of jy oorsee bly. Hierdie is 'n beginsel wat jy kan toepas of jy Afrikaans praat en of jy Engels praat. Dit is 'n beginsel. Die Goed het dit in sy woord gesit en ek wil u ek en jy moet kyk na hierdie beginsel deur die lens van gedagtes. En baie van julle het al van hierdie beginsel gehoor en jy's jy's welkom om saam met my te volg in Galasië 6. gaan ons kyk na hierdie beginsel en ek gaan begin om te lees vanaf vers 4 en ek doen dit in die 2020 vertaling. En Paulus skryf hieso en hy sê elkeen moet sy eie dade beoordeel. Elkeen moet sy eie lewe ondersoek En hier's wat ek wil hê jy moet doen vandag en hierdie week. Jy, jy gaan huiswerk hê vandag. Daar's 'n klomp goed wat ek van sewe da. Maar ek wil hê jy moet jou gedagtes gaan evalueer. Ek wil hê jy moet jou lewe gaan evalueer. Ek wil hê jy moet gaan dink aan wat jy dink. Ek wil hê jy moet 'n audit gaan doen van jou gedagtes. Wat dink jy op 'n algemene basis? Ek het laasweek vir jou vrae agter op jou raamwerk gesit en ek het dit hierdie week weer opgesit. En dis vrae wat ek wil hê jy moet deur gaan gaan. Wat jou gaan help om te evalueer wat is die dinge waarna ek dink, hoe dink ek gereeld? Hoe dink ek oor sekere dinge sodat jy jou lewe kan beoordeel? En hier's die rede hoekom Paulus sê jy moet dit doen. Vers 5 sê want elkeen moet sy eie las dra. Jy moet jou lewe hanteer. Jy moet jou lewe leef. Jy moet die gevolge dra van jou gedagtes. Jy moet die plan uitleef van jou lewe. Ndarom wil ek hê jy, jy moet jou gedagtes en jou lewe gaan evalueer hierdie week. Moenie vanaand luister vir iemand anders, ek wens so en so het hierdie gehoor nie. Luister vir jouself, evalueer jou eie lewe. Gaan hierdie week en gaan vra en ek dink dis hoekom gemeenskap van gelowiges so belangrik is, hoekom 'n klein groep so belangrik is, is dat jy saam met ander Christene kan kom en miskien die vraag vir hulle vra. Watter patroons sien jy in my lewe van wat ek aanhou doen? Watter gedagtes of dinge wat ek heeltyd sê, sien jy? sodat jy sekerre dinge kan evalueer sodat jy kan bepaal wat is die las wat jy dra en hoekom dra jy miskien hierdie las sodat jy sekerre dinge kan uitsorteer en dan gee Paulus die rede hoekom hy sê jy moet dit gaan doen en dan sê hy daar's 'n beginsel wat God ingestel het daar's 'n geestelike wet wat God ingestel het en jy moet bewus wees van hierdie wet en dis hoekom jy moet gaan evalueer waar jy nou is sodat jy kan weet waartoe jy gaan en dink aan jou gedagtes En seker sin in saad, hier's wat hy sê in vers 7. Moet julle nie laat mislei nie, met ander woorde jy kan. Misleiding beteken dat jy glo leuen. En die ding van misleiding is dat jy weet nie jy is mislei nie, want as jy weet jy's mislei, as jy nie meer mislei nie. Jy glo 'n leuen en dit word jou waarheid. Dis wat misleiding is. En hy sê, "Pasop. Moenie julle laat mislei nie, moenie vir jouself lieg nie, moenie 'n leuen glo nie. God laat hom nie bespot nie." God laat nie met hom spot nie. En hier's wat hy wil sê is: Luister, jy jy is nie slimmer as God nie. Jy kan nie kort paaie vat nie. Jy kan nie dink jy kan God voel nie. Jy mag nie dink dat jy kan om paaie loop met God se beginsels en net wegkom hê dit nie. Dan mislei jy jouself, dan lieg jy vir jouself, want dit gaan iewers uitspeel en hy sê hier's die beginsel: Wat die mens ook al saai, sal hy maai. Wat jy saai, sal jy oes en baie van julle het dit al gehoor. En baie van julle het hierdie beginsel al gehoor en jy weet dit en jy kan dit dalk sê. Maar hier's wat Paulus sê. God laat nie met ons spil nie. Hierdie is 'n beginsel wat God neerge lê het. Jy kan nie net dink wat jy wil dink en hoop jou lewe loop net in 'n goeie rigting nie. Jy kan nie net jou lewe leef soos wat jy wil En dink jy kan God voel nie. Jy kan nie jou lewe leef soos wat jy wil op 'n Vrydag aand en dan op 'n Sondag kom jy net kerk toe en jy maak weer jou son jou sonde emmertjie leeg. En dan vat jy weer die week in en jy maak hom weer vol. Jy leef wat jy wil leef. Jy doen wat jy wil en jy sê wat jy wil. Jy, wat jy, wil jy slaap saam met wie jy wil. En dan Sondag kom jy net weer om net my emmertjie leeg maak. Hier's wat Paulus sê, "Waarsop jy is besig om te lieg vir jouself, God laat nie met hom spot nie. Jy is besig om te saai. Jou saad, gaan jy eers wat jy saai, gaan eers gaan jy dit oes." En in die lens van ons gedagtes, die gedagtes wat jy dink, gaan érend er sy oes lewe. Die gedagtes wat jy dink is saad wat jy saai en dit gaan jou lewe in 'n sekere rigting gooi. Dit gaan maak dat sekere dinge uitspeel in jou lewe. Moenie jouself mislei nie. Hier's 'n paar dinge wat ek wil hê jy moet weet. Hier's 'n paar waarhede wat ek wil hê jy moet weet as ons praat oor saai en oes, as ons praat oor hierdie beginsel. Die eerste ding is alles begin met saad. Alles in jou lewe, elke gesindheid, elke aksie, elke slegte gewoonte het elders begin met 'n gedagte. Elke ding in jou lewe begin met saad, elke ding begin met iets kleins in jou lewe. Ja, dit speel dalk nou uit groot in jou lewe, maar dit het elders begin met 'n gedagte. En wat ook al jy nou dink, is saad wat jy saai en dit gaan uitspeel elders. Alles begin met saad. Hier's wat Spreuke 4:23 in die Nuwe Lewende Vertaling sê, wat jy dink bepaal alles wat jy doen. Wat jy dink bepaal wat jy gaan doen. Sagria 4:10 sê moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. Moenie die klein gedagtes gering ag nie. Moenie vir jouself mislei nie, ek dink maar net wat ek dink, dit het nie invloed nie. Alles sê dit het 'n invloed op môre. Vandag het 'n invloed op môre. Gister het 'n invloed op vandag. Jou gedagtes vandag het 'n invloed op môre. Dit begin alles met saad. Die tweede ding, die tweede waarheid, dis niks gebeur totdat ek saad plant nie. Maks kan gebeur totdat jy nie sekere dinge implementeer nie. Dis een ding om te weet disse beginsel in die Woord. Dis een ding om te weet dat God sê wat jy saai gaan jy oes, maar dit is iets anderste om dit te begin implementeer in jou lewe. Want dit is 'n beginsel wat goed of sleg gebruik kan word. En dit kan in die goeie gebruik word, maar solank as wat jy dit weet en hoop daarvoor dat jy nog niks doen nie, jy moet dit begin plant, jy moet dit begin implementeer. Jy moet iets doen. As jy nie saai nie, gaan jy nie oes nie. Jy, jy het nodig om te plan, want hier is die ding wat gaan gebeur, jy gaan gedagtes kry. Gedagtes gaan oralste kom, idees gaan van oral af kom. Jy gaan goed op sosiale media sien, jy gaan goed op die nuus so. hoor, jy gaan dinge lees. Iemand gaan met jou gesprek hê, iemand gaan vir jou boodskappe stuur. Dit gaan kom. Maar jy hoef nie elke idee en elke gedagte wat kom te plan nie. Maar die wat jy plan, die wat jy bedink, die wat jy implementeer, gaan 'n effek hê. En jy moet seker maak dat jy plan die regte dinge en jy be, in, jy begin hierdie beginsel toepas in jou lewe. 'n Boer kan groot hoeveelheid saad koop. Hy kan miljoene rande spandeer en sê ek het saad gekoop en hy kan selfs bid en sê: "Here, seën hierdie saad. Here, ek bid dat die, hierdie hierdie boerdery sal sien dat U hand op dit sal wees." Solank as wat die saad in die stoor lê, gaan daar niks met dit gebeur nie. Dit gaan nie jou oes lewe nie. Dit moet geplant word. Wanneer Jesus praat oor sy eie dood en die effek wat dit kan hê en hoe groot effek dit kan hê wanneer hy begrawe word wanneer hy dood dan sê hy die volgende: Dit verseker ek julle as 'n koringkorrel nie in die grond val, geplant word en sterwe nie, bly dit net een. Een saad bly net een, maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes. Wanneer hy geplant word, wanneer 'n saad geplant word, kan daar 'n oes wees wat vorentoe gaan. Die derde waarheid Dit sê kus net wat ek saai. Soos ek nie saai nie, dan oes ek nie. En wat ek saai, dit gaan ek oes. Jy kan nie mielie saai en koring oes nie. Jy kan nie koring saai en bone oes. Dis nie hoe dit werk nie. Die saad wat jy saai, bepaal die oes wat jy gaan hê. Die saad wat jy saai, bepaal die tipe oes wat jy gaan hê. As jy positiewe dinge saai, is dit wat jy gaan oes. As jy negatiewe dinge saai in jou gedagtes, is dit wat jy gaan oes. Wat jy saai, gaan jy oes. Jy kan nie negatiewe gedagtes hê en hoop vir 'n positiewe lewe nie. Jou lewe kan nie so gerig wees op die tydelike dinge en dat jou lewe uitspeel met die ewige dinge nie. As jy as jy ge, jou gedagtes gerig is op God se beginsels dan speel dit uit in jou lewe. As jy op God, as jy op gedagtes gerig is op die leuns van die duiwel dan speel dit uit in jou lewe. Die is wat vers 8 sê Galasiërs 6. Hy wat in die vlees saai, die sondige natuur saai, sal uit die vlees, uit die sondige natuur vernietiging oes. 83 vertaling sê dood en verderf oes. Dit bepaal, dit wat jy saai gaan jy oes. Maar hy wat in die gees saai, binne die wil van God, sal uit die gees die ewige lewe oes. Dis hoe dit is. Romeine 8 vers 5 sê wie volgens hulle sondige aard leef en so bedink immers die dinge van hulle sondige aard Die sondige dinge wat uitspeel in jou lewe is omdat jy die sondige dinge bedink. Maar diegene wat volgens die gees leef, bedink die dinge van die gees. As die goddelike dinge uitspeel in jou lewe, is omdat jy dit bedink. Vers 6 sê die denke van ons sondige aard loop uit op die dood. Dit dit gaan eewes heen, daar's 'n oes. Maar die denke van die gees bring loop uit oes, lewe en vrede. En dan die vierde waarheid en baie mense hou nie van hierdie waarheid nie. Baie mense verstaan hierdie waarheid Ek oes op 'n ander tyd as wat ek saai het. En dis ek hompa alle sê: "Versoek, moenie vir jouself lieg nie. God laat nie met hom spot nie. Hierdie is belangrik dat jy dit sal weet. Die oestyd en die saaityd is nie op dieselfde tyd nie. Prediker sê elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd en daar's 'n saaityd en daar's 'n oestyd. En hier's die fout wat baie mense maak is dat hulle doen wat hulle wil en niks gebeur nie. Hulle kies die verkeerde ding en niks gebeur nie. Hulle bedink die verkeerde ding en niks speel uit in hulle lewe nie. En hulle dink hulle kom weg daarmee. Paulus sê moenie vir jouself mislei nie. Moenie vir jouself jou op nie jy gaan 'n oos insamel, maar jy moet weet dat die oos kom op 'n ander tyd. Baaie keer wat gebeur is dan skielik val mense se lewens uitmekaar uit. En skielik is daar gemors in hulle lewe en dan is hulle soos hoe het ek hier gekom? En dan is hulle soos, "Oké, okay, oké, okay, nou gaan ek my lewe uitsorteer. Nou gaan ek elke dag Bybel lees. Nou gaan ek kerk toe kom. Nou gaan ek hierdie hierdie dinge reg uitsorteer." En hoe meer hulle dit doen, dit word hy sal dan sê, "Maar nou raak dit al hoe erger. En die duivel is op my huis." Nee, jy's net besig om nuwe saad te saai, maar jy's nog steeds besig om ou saad te oes. Dit wat jy nou beleef in jou lewe is 'n gevolg van saad wat jy voorheen gesaai het. Rienboer saai vandag sy mielies en dan môre dan loop hy uit op die stoep en sê vir die manne: "Oké, okay, kry sōlank die die stroopers reg, vandag is oes tyd. Ons het gister geplan. Dit werkie seun. Elke boer weet dat daai mielies lê in die grond. En daar's iets wat gebeur en dit vat geloof want hy weet hy het dit daai ingesit en hy moet net wag. Van in omstandighede reg is daar gebeur daar iets onder die grond en hy kan dit nog nie sien nie. Hy sien dit nog nie uitspeel op sy plaas nie. En na 'n tyd skielik dan begin die grond weer breek op die lande. En dan nog steeds sê hy, "Nee, bring die stroopers nie want dit is nog nie oestyd nie." En dan wag hy nog en as om staanighede reg is, en dan begin hierdie mielies groei. En dan is dit nog steeds nie oestyd nie. En dan op die stadium dan begin hierdie mielies koppe stoot. En dan is dit nog steeds nie oestyd nie. En dan op 'n dag is dit tyd om te oes. En in jou lewe is daar 'n tyd wat jy gaan oes. Jou gedagtes wat jy saai gaan uitspeel en dit gaan eendag uitspeel. Dit se so baie keer kom dit op 'n ander tyd en jy dink wat gaan nou aan my lewe maar dit lankal begin. Dit is hoekom ek jou wil help. Dit is hoekom ek hierdie vir jou wil leer. Want ek sien dit te veel. Dit moet uitspeel. En dan begin mense die regte dinge doen en dis great, maar dis nuwe saad wat jy moet saai. Dis nuwe saad wat in die grond kom en dit jy gaan nog hier op oes nie, jy gaan dit later oes. Dan die vyfde waarheid, ek oes altyd meer as wat ek gesaai het. Jy plant een pit, maar jy oes nie net een pit nie. Jy oes altyd meer. Een mieliepit gee mielies. Een gedagte lewer 'n groot roos. Jesus in sy gelykenis oor die saaiers sê die volgende: "Die ander saad het in goeie grond geval." En kyk hierdie proses wat gebeur. Dit het in grond geval, dit is geplant, en dit het opgekom. Dis die begin, gegroei, dis die volgende proses, en dan kom jy oes. Geplant opgekom, gegroei en dan lewer dit 'n oes, maar hier's wat hy dan sê wat jy moet besef oor hierdie oes. Partye 30voudig gedra, ander 60 en nog ander 100voudig. Jy weet nie hoeveel jy gaan oes van die saad wat jy plant nie. Jy weet nie, is dit 30voudig, is dit 60voudig, is dit 100voudig, jy weet nie. Maar dit sien nie skade. Dit is eers na 'n tyd wat dit gebeur en sekere saad vat langer om te oes as ander saad. En dan wat jy saai, het 'n invloed op hoeveel jy gaan oes. 2 Korintiërs sê volg, en dit dink daaraan, wie kadig saai, sal kadig oes. So, as jy min goddelike dinge doen, gaan jy min goddelike dinge oes. En wie volop saai, sal volop oes. En wanneer jy dit oorvloedig doen, gaan haar nou oorvloedige oes wees. Maar jy het nodig om dit te doen. Hierdie is 'n beginsel in God se woord. En miskien waar jy self bevind is om dit hierdie beginsel in een rigting toegepas het, maar God is die God van nuwe dinge. En ek wil jou help dat jy nuwe dinge sal saai, dat jy nuwe gedagtes sal kry. God wil jou gedagtes vernuwe sodat jou lewe in 'n ander rigting kan gaan. Romeine 12 sê, laat God julle van binne af nuut maak, laat hy julle manier van dink verander. En dis waarmee ek jou wil help. En die res van hierdie diens wil ek jou baie prakties raak om jou te help dat jy sal kan vorentoe gaan dat 'n nuwe manier van dink in jou lewe gevorm kan word. Sodat jy kan vorentoe gaan, want dis wat ons wil van ons God is. En dis wat ek wil hê vir jou is dat jou lewe sal gaan wat God wil hê, dit moet wees. En daar's twee dinge wat ek dis twee dinge wat jy gaan moet doen. Dis dis 'n oefening wat jy gaan moet doen en jy gaan dit moet dit gaan bietjie moeite vat. Maar ek wil vir jou sê dis moeite werd as jy hierdie pad gaan volg en hoe jou lewe kan verander. Die eerste ding wat jy gaan moet doen is identifiseer die spore in jou lewe. Identifiseer die spore in jou gedagtepatroon. Identifiseer identifiseer die spore wat reeds gevorm is in jou lewe. Jy gaan moet dink Jy gaan jou lewe moet gaan evalueer, jy gaan jou manier van dink gaan moet evalueer. Jy gaan moet kyk wat gaan aan in jou lewe en hoe speel sekere dinge uit in jou lewe. En ek wil 'n paar voorbeelde vir jou gee om jou net te help met hierdie proses. Miskien toe jy groot geword het, was die antwoord altyd wanneer jy die slegte dinge gegaan het kos. Jou ma se manier om jou te help, die slegte dinge skos. So toe jy klein was, toe val jy en jy val jou knie oop en jou ma kom met 'n suigstokkie aan of kom met 'n roomys aan en sê eet hierdie, dit gaan jou beter laat voel. En jou brein begin sê okay dis lekker so seer her, okay hierdie is lekker. En toe gaan jy in hoërskool en toe los jou boyfriend jou en dit is 'n tragiese dag in jou lewe en jy kom by jou huis en jy sê vir jou ma wat aangaan sê sê moenie worry nie ek sal brownies bak en sy bak brownies en dit laat jou beter voel. En dan gaan jy universiteit toe en dit is 'n slegte dag en jou punte lyk like nie goed nie en jy sê soos wel ek wil net by die winkel omgaan ek moet net 'n boks chocolate scoop en jy sit in die eet die chocolates terwyl jy kyk wat jou punte is. In jou brein is besig om 'n paadjie te vorm en jou brein sê okay so ek is besig om verskillende patrone en maniere van dink bymekaar te maak so elke keer wanneer jy sleg voel elke keer wanneer jy negatief voel elke keer wanneer jy deur 'n slegte ding gaan is kos die antwoord en nou wanneer jy 'n slegte dag beleef en jy voel nie lekker nie dan loop jy eerste na die yskas toe as jy by die yskas kom of jy loop eerste na die koskas toe of jy loop eerste na die spens toe want jou brein het 'n paadjie gevorm en gesê dit is die antwoord op hierdie en 'n spoor is gevorm wa binne jou lewe loop. Of miskien eerste dag toe jy skool toe is, alles is nuut, alles voel vreem en toe breek pause aan en al die maatjies speel, maar jy word nie gekies vir die span nie, jy word laaste gekies. En jou brein gebeur het soos hierdie is lekker nie, ek gou nie hiervan. En nou 'n belader stadium dan het jou pa 'n krisis en hy kan nie daar wees waar hy moet wees nie en hy sê hy's jammer vir jou, maar jou brein sê vir jou hierdie voel baie dieselfde soos toe die jy nie gekies is vir die span nie. En dan as jy kyk wat gebeur in die skool is jou broers en jou susters is baie meer gewild as jy en dit is asof hulle 'n groter sosiale lewe het as jy en jou brein sê vir jou hierdie voel baie dieselfde soos die eerste dag toe jy skool toe is en soos toe jou pa jou teleurgestel het, dit voel haf dieselfde. En dan eers in hoërskool dan sê jou ouers vir jou hulle gaan skei. En dan in jou brein gebeur dit as maar my vriendes se se ouers skei nie. En dan Adams as jy dalk in 'n een of ander ongeluk en iemand ry in jou vas en en dit is net 'n ongeluk, maar jou brein sê vir jou, "Oké, okay, iets is hier aan die gang." Want dit voel al is dieselfde en hy maak patrone bymekaar en sê, "Luister, dit lyk my dat jy is 'n slagoffer." En alles en almal is teen jou en die lewe is teen jou en alles wat sleg is kan met jou gebeur. Dit gebeure met almal wat gebeur wel met jou. Jy laat dit laat almal oor jou loop en jy laat dit laat alles en alles wat sleg is, wel ek's maar net 'n slagoffer, dis hoekom dit gebeur. En 'n sekere spoor word gevorm in jou lewe. Of miskien as jy universiteit toe. Jy's alleen, jy's ver van die huis af weg. Jou pa het sekere geld in jou rekening gesit. Jy voel alleen en jy voel, jy weet nie lekker wat aangaan nie, menslyf wel kom ek gaan mall toe en jy gaan en jy koop vir jou iets en jy lyk mooi in dit en jy voel goed. En jou brein skei 'n bietjie dopamien af en sê Dit voel goed. Kom ons doen dit weer. Kom ons bedink dit weer. En dan het jy het dag en jy het slegte punte gekry, jy sê dalk, kom ek gaan winkels toe en ek koop weer iets. Hierkoop ek koop jy 'n pink milkshake by want daar's niks soos 'n pink milkshake nie en en ek voel weer beter. En dan los jou boyfriend jou of jou meisie los jou en jy gaan weer 몰 toe en jy koop weer iets. En, by, nie, en, en, weer en jou, jou en toe, en iets, en brein vorm 'n patroon. Okay, so wanneer dinge sleg is, wanneer jy kwaad is, wanneer jy teleurgesteld is, wanneer jy alleen is, koop net iets. Al het jy nie geld nie koop net iets want dit laat jou beter voel. En jy begin geld spandeer wat jy het nie en jy koop dinge en jy koop dinge sodat jy beter oor jouself kan voel. Of miskien was jy op hoërskool en een aand is jou huiswerk vroeg klaar. En jy's verveeld. En jy gaan op jou foon en jy skrol net deur die internet en skielik kom jy op 'n webwerf en op hierdie webwerf het die mense net vreeslik baie klere aan. En dit voel aanvanklik bietjie ongeroerd en jy voel aanvanklik skuldig en en jy los dit en die tweede dag later as jy weer verveeld en jy's weer op jou foon en die gedagte kom jy op wonder of ek weer daai webwerf sal kry en jy kry jy weer die webwerf en en hierdie keer voel jy bietjie minder skuldig en dit voel bietjie minder okkoord die volgende dag is jy weer verveeld en jy dink ek wonder hoeveel webwerwe ek kan en kry en hierdie keer begin jy kyk na iets wat bietjie meer erger is en wel en nog bietjie minder aan dit en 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 dit gee weer 'n nuwe tipe excitement en Lank voor lank probeer jy alleen wees sodat jy tyd kan spandeer en 'n webwerf soek en 'n spoor word gevorm. Jy word verslaaf van pornografie. En elke keer wanneer jy 'n sekere emosie beleef of elke keer wanneer jy verveeld is of elke keer wanneer jy teleurgestel is, is dit jou uitweg. Jy het nodig om die spore te gaan identifiseer wat gevorm is in jou lewe. En dan die tweede ding wat jy moet doen is skep nuwe fore met God se woord dit en ek wil hierdie vir jou verduidelik anders te gaan niks van hierdie sin maak 'n spoor word gevorm onbeplant dit reën op die grondpad en jy moet daar ry en nou vorm daar spoor en die volgende nou moet daar ry en hy nou's daar spoor of jy ry weer in dieselfde en die spore word alu dieper en die enigste manier baie keer om hierdie spore reg te maak is deur 'n proses Dan moet skrapers kom, dan moet 'n proses gebeur. Dit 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 is nie 'n outomatiese ding nie. Dit kom nie net van self reg nie. En dis nooit beplan nie en dit maak eklom skade. Maar fore is iets wat beplan word. Fore het baie keer te doen met landbou om water te kanaliseer vir 'n spesifieke doel, om water in 'n spesifieke rigting te stuur om sekere landerye nat te gooi, om sekere tuine nat te gooi. En jy het nodig om nuwe fore te bou, te skep te grawe in jou lewe en met God se waarheid. Sy woord is die waarheid en dis waar jy die waarheid gaan kry. Jy gaan nie dit net op sosiale media kry en skraal deur sosiale media en kry nuwe waarheid en nuwe gedagtes nie. Nee, jy gaan iets moet doen. En hierdie fore is dieper en het 'n groter doel as die spore wat dalk gevorm is. En wanneer die water kom en dit drei en dan kom lê dit net in spore en dit het ge-mors, maar wanneer jy nuwe foree gegrawe het en nuwe foree, dan wanneer die water kom, wanneer die gedagtes kom, dan kanaliseer dit in 'n nuwe rigting. En wanneer dit God se waarheid betrokke is, dan kan dit lyk na 'n ander tipe lewe, dan kan dit lyk na ander resultate, dan kan dit lyk na ander tipe oes en dit bring my by hierdie week se memoriseer vers. En die doel van hierdie vers en hoekom ek wil hê jy, jy moet dit memoriseer, is dat dit jou kan herinner dat God se waarheid, God se woord nuwe dinge in jou lewe kan doen. Dis 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 staan die hele skrif, die hele woord van God, die hele Bybel is deur God geïnspireer en daai woordjie beteken God het sy lewe, sy asem in dit ingeblaas. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde vir vier dinge. Om jou in die waarheid te onderrig want sy woord is waar, sodat jy kan weet wat is waar en sodat jy die leuns kan identifiseer om dwaaling te bestry verkeer dele de reggestel wanneer daar spore gevorm is wat in 'n verkeerde rigting lei om dit reggestel en 'n regte lewenswyse te kweek. Dis die ding van saai. Jy kweek dit groei, dit word beter, dan is dit oes. Hoekom? Sodat die man of die vrou wat in diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk, sodat jy voorberei sal wees sodat jy die doel kan uitleef wat God wil hê. Ek wil hê jy moet hierdie nuwe foregrawwe en ek wil jy moet hierdie nuwe dinge doen. So kom ons vat die voorbeeld en hier's wat jy gaan moet doen. As jy met die woord van God gaan bestudeer, as jy die spore geïdentifiseer het, het jy nodig om te gaan kyk wat is die waarheid van God se woord. So miskien kom ons vat die kos voorbeeld, is dat kos word die antwoord vir al jou probleme en wanneer jy sleg voel, dit is die patroon, dis die spore wat gevorm is en jy het nodig om te gaan kyk in God se woord en dan vind jy versies soos 1 Korintië 6:20 wat sê: "Daarom moet julle God met jul liggaam vereerlik." So ek moet God ook met my liggaam vereerlik. Hoe ek lewe like, wat ek doen en wat ek hier insit, moet moet hom vereerlik. Nog 'n vers is Johannes 6:35, maar Jesus sê vir hulle: Ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom sal nooit weer honger kry nie. Ek is die eintlike een wat jy nodig het. Dinge in hierdie wêreld kan nie die honger wat jy het vervul nie. Dis eintlik by my. Dis eintlik by my waar daar vrede is. Eintlik by my waar daar vervulling is. Nog 'n vers, Jeremia 16:19. Is Here my sterkte, my beskermer, my toevlug in 'n tyd van nood. En dis waarhede uit God se woord. En dan vat jy hierdie waarhede en hier's hoe jy hierdie vooragrawe. Hier's wat jy doen. Jy skryf 'n nuwe verklaring. Jy skryf 'n verklaring, jy skryf dit op papier nie. Jy skryf dit op die notes van jou foon en jy neem 'n voice note op. En dan bedink jy dit en jy herhaal dit. Jy sê dit op. Jy jy luister daarna en jy sê dit oor en oor totdat jy dit glo. <laughs> jy doen dit weer en weer en weer en jy skryf hierdie nuwe verklaringse jy bedink dit en jy sê dit elke dag en jy doen dit weer en weer jy skryf dit neer jy knip dit uit en jy plak dit dalk daar teen die spieël en elke dag sê jy dit vir jou self hoekom so kom ons vat die kos voorbeeld hier hoe 'n verklaring kan lyk like, wat jy neerskryf in slegte tye of wanneer ek stres draai ek na God en nie na kos jy skryf dit neer en jy sê vir jou self ek nader tot Jesus want hy is wie ek eintlik nodig het hy is my krag beskermer en toevlug En jy skryf dit neer en jy sê dit vir jouself en jy bedink dit, jy sê dit weer en weer en weer totdat jy dit begin glo. Of miskien is jou spore hierdie hele ding van dat jy is 'n slagoffer en almal loop oor jou en al die slegte dinge gebeur met jou en ja, oh, jou weer jou lewe. Miskien die verklaring wat jy nodig het om te skryf, die verklaring wat jy nodig het om te bedink en te herhaal en jou lewe lyk like soets. God is vir my. Wie kan teen my wees? Dis Romeine 8. God laat alles ten goeie meewerk vir my ook tswareitsromeine 8 ek is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus hy het my lief en gee my krag en jy sê dit vir jouself weer en weer en jy bedink dit totdat jy dit glo miskien is finansies en die ding dat jy spandeer en geld wat jy nie het nie om beter te voel miskien sal jou verklaring so iets lyk like, ek is nie wat ek het nie ek is wie god sê ek is hy sê ek is geseën vervul en geroep om 'n verskil te maak my god het vir my alles gegee wat ek nodig het om hom en om hom te dien. Ek is vergenoegd, ek is tevrede met wat ek het en vol vreugde want hy is genoeg. En jy herhaal dit en jy bedink dit. Miskien is die pornografie jou ding. Miskien gaan hierdie 'n tipe iets wees wat jy neerskryf. Welis, las, dis die Engels is nie my meester. God het my vrygemaak. Die Bybel sê om werklik vry te wees en gee my rein gedagtes. God gee my krag. Hy is altyd getrou en wanneer ek versoek word, sal hy ook uitweggee. 1 Korintiërs 10:13. Ek sal nie met wels kyk nie, want ek het 'n verbond met my oë en met God gesluit. En jy sê dit oor en oor en jy herhaal dit en jy bedink dit totdat jy dit glo. Wat is die spore in jou lewe? En ja, hierdie gaan werk vat. En ek kan dit vir jou doen nie. Jy moet dit gaan sit en jy moet met God se woord gaan sit en jy waar jy dit soek en jy het nodig om hierdie verklaringe neer te skryf. En skryf dit in die vorm dat dit is alreeds gebeur. Dis wat reeds gefestig is. En jy sê dit weer en weer. So kinders praat van die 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 wet van blootstelling. Waar jy jouself die meeste blootstel, is dit wat jy gaan bedink en dis wat jou lewe gaan word. Jy moet kyk wat jy in jou gedagtes toelaat. En wanneer jy blootstelling aan waarheid het en jy stel jouself bloot aan waarheid weer en weer, is dit die dinge wat jy gaan bedink en is dit die rigting waarna jou lewe gaan gaan. En jy het nodig om nagedink. Die die Bybel praat van nadink of mediteer. Nou, daar's baie definisies van meditasie in ons wêreld en veral Ooste se meditasie het hierdie konsep van maak jou gedagtes leer. Dit maak dit alles leer. Grootse konsep van meditasie of van nadenke is vul jou gedagtes met sy waarheid, vul jou gedagtes met sy woord, vul jou gedagtes met sy beginsels. Ek bedink dit weer en weer, hier's wat Psalm 119 sê: Oor u opdragte wil ek nadink. Ek wil op u baie let. In u voorskrifte vind ek vreugde. Ek sal u woord nie vergeet nie. Ek sal dit memoriseer, ek sal dit onthou. Ek wil jou aanmoedig, Gou aan. I wonder so. I wonder nou dink. I wonder dit al. Want as jy aanhou en aanhou en aanhou voor egrawe en aanhou water kanaliseer, sal jy op die bestemte tyd oes, hier's wat vers 9 sê Galasiërs 6. Laat ons daarom nie moeg raak nie. Want dit voel soms, ag, oh, hoeveel keer nog? Hoe lank nog? Dat ons nie moeg raak om goed te doen nie. Nie moeg word om te saai en die regte gedagtes te dink nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die regte tyd, op die bestemde tyd. Ons hou nie van daai woordjie nie. oes. Maar dit vat effer. Dit vat tyd. Hierdie voorbeeld het ek van verklaring skryf, het ek by Craig Kershaw geleer in sy boek Winning the War in Your Mind. Maar dis iets wat ek vir jare gedoen het in my lewe. Hy het net 'n beter konsep en dis hoekom ek dit vir jou leer. Maar as jy weet wie ek was en hoe ek was toe ek tot bekering gekom het aan die einde van hoërskool en matriek en wie ek vandag is, dis twee verskillende mense. My gedagtepatrone daar en my gedagtepatrone hier is verskillend. Daar het ek nie geweet wie ek is nie. Ek was soos 'n verkleermantjie wat aangepas het en almal as hierdie mense wil hê ek is so, dan s'ek hier, is daai mense wil hê ek so, dan s'ek so. Dan ek so. Wanneer ek alleen is, is ek soos ek weet nie eintlik wie ek is nie. Ek kan onthou die eerste ding waarmee die Here met my gewerk het toe ek tot bekering gekom het is so: Wie is ek in Christus Jesus? Wat is my identiteit? En die een idee wat in my hart opgekome het, gaan jy luister na wat God, die groot, almagtige, heilige God wat die wêreld in stand hou, gaan jy luister wat hy sê oor jou of gaan jy luister wat jy dink mense van jou sê of wat jy van jouself sê? Watter opinie gaan meer vir jou tel? En ek kan onthou hoe ek hier versies gaan memoriseer het wat sê oor wie ek is in Christus en hoe ek dit bedink het ek het seker 'n lyste van verse gehad en elke oggend voor ek in die huis sit dan lees ek dit hardop ek herhaal dit en ek sê dit weer en ek bedink dit Ek is 'n kind van God. Ek is vergeef. Ek is 'n broer van die Here Jesus. Ek is 'n tempel van die Heilige Gees. Ek is dood vir die sonde en lewendig vir geregtigheid. Ek is deel van God se volk. Ek is heilig. Ek is gekies. Ek is geseël met die Heilige Gees. Ek is. En ek het dit oor en oor en weer en weer gesê. En ek het aanhou saai. My ervaring is dat die waarheid uit van my kop af geskuif na my hart toe. Vanaand weet ek dat ek weet. En my lewe het in 'n verskillende rigting gegaan. 'n Battle wat ek vir jare moes fight nadat ek by die kerk gewerk het, is op sonne-aande wanneer ek huis toe gaan. En dan is ek soos, "Ag, oh, jy weet beter jy het alievers uitgelaat wat jy nog oor praat en daai slaat dit nie gewerk nie en jy moes dit eintlik so gesê het, mense gaan nie weet nie. En mense gaan dalk volgende week nie weer kom nie. Jy is nie goed genoeg nie. Hoekom sal ouens weer kom luister wat jy sê? Hoekom wil die Here jou enigstens gebruik? Ek is die battle veg weer en weer en as ons nog steeds iets wat ek nou moet uitkyk. Maar ek het sekere patrone ontwyk. Was sekere dinge wat ek doen sodat my gedagtes in die voor kan gaan na nuwe waarhede. En as God dit vir my kan doen, dan kan hy dit vir jou doen. Ek is nie spesiaal nie. God het nie wit broodjies nie. Dit is beginsels. En as jy dit doen en toepas, wat kan jou lewe wees? Hoe kan jou lewe le lyk like, as jy vry is van pornografie en daar kom 'n pop-up en daar is 'n webwerf en jy kan sê nee, dankie. En, jy kan in die winkels verbyloop en jy het geen behoefte om te spandeer om waarde te voel nie. En daar kan koek wees en daar kan allerlei eetgoed wees en jy kan vergenoegd wees en jy kan fine wees met jouself. Jy kan hier speelket. Kan jy imagine hoe jou lewe kan lyk? Like? Kan jy dink hoe dit kan lyk like in jou huwelik? Kan jy dink dit kan lyk like in jou familie en jou besigheid as jy nuwe fore word gevorm het en jou lewe like lyk anders en jou denkpatrone lyk like anders kan jy dink die nalatenskap wat jy los vir jou kinders en die isu wat nog altyd so was ons hele familie is so pa was so oupa was so ouma was so niggie neefie was so en in jou lewe is daar nuwe fore wat gevorm is en jou lewe en jou kinders lewe like lyk anders as die res van die familie kan jy dink het begin nie moenie moeg word nie hou aan en op die bestemde tyd op die regte tyd sal jy ook oes bou fore kanaliseer hierdie gedagtes vir 'n spesifieke doel vir God se doel en wie weet wie weet wat jy kan beleef kom ek bid vir jou ja Here u jy begin suls werk u woord staan vas U beloof dit staan vas. U is getrou. Nie Raak wil kom vra dat u sal kom en deur die, die gees van waarheid dat u sal kom wys wat is die spore wat gevorm is in ons gedagtes. Wat is die dinge wat ons die rigting van ons lewe bepaal vir so lank dalkom? Bid dat die lig sal skyn op hierdie donker plek in ons lewe. Die plekke waar ons selfs mislei is wat ons nie eens weet nie, dat die waarheid sou op dit wys. Ek bid vir ons vir hierdie week soos wat ons nagedink, soos wat ons gaan om in ons lewe evalueer en ons gedagtes evalueer en ons bedink en ons lewe ondersoek. Mag U ons help, Here. Mag U vir ons wys. Ek bid dat U woord sal oopbreek vir ons. Dat ons wonderlike dinge in U woord sal sien, dat ons waarhede sal sien waarhede van wat ons lewe kan bou kan bestrui, kan wat dwaling kan bestry wat verkeerdehede kan regstel wat 'n nuwe lewenswyse kan kweek sodat ons die doel kan uitleef waarvoor ons bestem is sodat ons die vryheid kan beleef wat u beweer het sodat ons die lewe in oorvloed kan beleef sodat ons selfs die pad op pad hemel toe kan geniet Kom help vir ons. Heere. Kom wys vir ons. En Here gee vir ons die baldens en die geloof om te doen dit wat U sê en om nuwe saad te plant en nuwe hierdie beginsel toe te pas in uwe. Ons eer U Vader. En hier kom toe al die lof en al die eer en al die majesteit. In Jesus naam bid ek dit. Amen.